Goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Ja man, 'n wonderlike koue dag. Hierdie is nou hy sop en pannekoek weer binne in die bed en nog so onder die komberse. Maar wie wat, ek het vir jou iets warmer as sop, pannekoek en jou warm komberse. Dis koning Jesus. Kom ek en jy maak oogies toe. Here, baie baie dankie. Dankie vir hierdie voorreg, Here, om te kan weet, Here, U is daar vir ons. Dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om net saam met U te kan wandel, Here. Maar help ons, Here, om in U weë te kan bly en laat ons nie rigtingloos raak nie, Vader. Vader, seën elkeen wat saam met my luister, saam met my kyk, Here, saam met my om die tafel sit, Here, en hulle te verdiep in hierdie woord van U, Here. Vergewe ons sondes asseblief, koning Jesus. Ek bid dit in Jesus naam. Amen, amen, amen. Maar Boeta, sissa, luister gou 'n bietjie vir my. Wie wat is koud, is daai snoesige kombersie wat jy so oor jou ore trek. Maar wie wat, koning Jesus sê, kom ek maak jou warm met my gees wat binnekant jou is. Maar ek wil jou 'n vraag vra. Hoe lyk jou lewe met 'n vader en sonder 'n vader? Hoe lyk jou lewe met 'n vader of sonder 'n vader? Ek het nie meer 'n aardse vader nie, maar wie wat, ek het 'n hemelse Vader wat my nog nooit in die steek gelaat het nie. En ek wil vandag vir jou sê, as jy nie meer 'n vader het nie, as jy nie die Here Jesus ken nie, is jy vaderloos. Is jy vaderloos? En daardie probleem wil ek vandag vir jou sê, my boetie en my sissa, wanneer jy vaderloos is, dis wanneer jy rigting verloor. En wie wat, met ons monde bely ons so vinnig, ons ken die Here, ons dien die Here, maar ons aksies en reaksies spreek heeltemal ander tale. Maar luister gou wat sê Matteus 6 Matteus 6 vers 6, hy sê, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnerkamer, sluit jou deur en bid tot jou Vader. Halleluja. Halleluja. Ek wil vandag vir jou vra, wanneer jy in die moeilikheid is, na wie toe hardloop jy? Daar's so baie mense wat altyd sê, hoe kan ek sê, hulle dien nie die Here nie, hulle is anti-Christe en al daai tipe dinge. Maar ek wil vandag vir jou sê, my boetie en my sis, hulle jok, hulle ken die woord van God beter as ek en jy. Want wanneer jy in die moeilikheid is, die eerste ding wat jy sê, Here, help my. Dan roep jy klaar uit na 'n vader toe, maar is hy jou vader? Want die woord sê, gaan in jou binnekamer en sluit jou deur en bid tot jou vader, gesels tot jou vader, roep tot jou vader, Rabboni, Rabboni, Rabboni. En ek wil vandag vir jou sê, my boetie en my sissa, daar's net een Vader in ons lewens, en dit is die Vader van die hemele, die Vader wat die hemel en aarde geskaap het. Hy is die Almagtige, hy is die lewende God, hy is die God wat vir ons gesterf het aan 'n kruis, hy het sy seun gestuur om dit vir my en jou te doen. Daarom wil ek vandag vir jou vra, erken jy hom as jou Vader? Want as jy hom nie erken nie, is jy vaderloos, het jy verval in hierdie put van die hel, in hierdie donker dieptes, het jy verval. Waar het jy in verval? Waar is jy tans? Jy gaan weet. Jy gaan weet. Ek wil jou vandag vra, my boetie en my sissa, maak 'n keuse dat Jesus Christus jou Vader is. So wanneer jy uitroep na hom toe, laat hy jou sal antwoord. So wanneer jy uitroep na hom toe, laat jy hom nie gebruik as 'n spaardoel nie. Laat jy hom nie net gebruik vir 'n hulpmiddel nie. Nee, jy gebruik hom want hy is jou hemelse pappa, na wie toe jy kan uitroep, na wie toe jy jou hart kan uitpraat, met wie jy kan gaan huil en jy kan net gaan sit en sê, Here, ek het U nodig. En weet wat, hy gaan jou omvou met sy liefde en sy genade. Hy gaan jou in sy arms vou. En weet wat gaan hy doen? Hy gaan jou optel. Hy gaan jou teen sy bors druk. En jy gaan sy hartklop voel. Jy gaan sy hartklop hoor. En jy gaan daai hitte voel van sy liefde. En weet wat? Jy gaan rustig raak. Dit is die liefde van 'n vader. Het jy daardie liefde? Is die vraag wat jy vandag vir jouself moet vra. Here, ag baie dankie vir 'n awesome woord weer, Here. Dankie vir hierdie voorreg wat ek het, Here, om te kan weet, U is my Vader. Ek kan na U toe gaan, Here. Die wêreld het nie meer 'n houvas op my nie, maar as ek is U sinne, Here. Daarom kom ek vandag en ek verklaar met my mond, ek bely met my mond dat ek U aanvaar as my saligmaker en verlosser, dat U is my hemelse Pappa. U is my Vader wat leef. U het vir my aan die kruis gesterf. U het gesê, ek het jou nuut gemaak met my bloed. Here, dankie dat U my waardig gevind het. Dankie dat U vir ons so liefhet, Here. Abba Vader, seën elkeen wat luister, seën elkeen wat kyk. Maar hulle wat rigtingloos is, hulle wat vergeet het wie hulle Pappa is, Here, dat hulle opnuut 'n ontmoeting met U sal hê. Dankie vir die Gees van God wat so wandel onder ons. The Spirit of the Lord that is dwelling among us. Let us dwell with the Spirit, in the Spirit. Here, ek maak ons opnuut toe onder U bloed en ek seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Dis my gebed in Koning Jesus. Abba Vader, amen, amen, amen. Boeta Sissa, wie is jou Vader? Lief julle baie.